Wat digo? Oh ja! Sir, ano ko ya? Yo, come on. Yo, si sniper mo. Ja, Matrix tapos Tapos di masih. Just Welkom allemaal, hier is bij de latest episode van Unfolded. Episode 6 nou denk ik ne. yeah. Ja, zo. Hier Jens man. Ja, we zijn bij jou goed om te praten. Hier Jens, kan je inderdaad. Kalau zo kono, dat vind ik al das. Nou zijn Unfolded. Want we zijn dat met de connections het laatst. Hey, right, so here is net a 10-second moment of silence. Sorry, mensen, subscribe. Okay, right. Danko. Danko. Mana. Always wonder siya kung kumtag K-pop na. Most of you are probably wondering why is Kain never K-pop is it? And me with a copy. Yeah, look people. Jeg kan eens bare med kaffe op te zetten med ordet nou. Tough times never last. Kijk, Tough so people, basically, always ik die warm inspringen ne ba jo. Zo bij jou goed. As bayo Kijk, bro, bayo. Ja. Sai mo video wat is dit uitgemis me. Sy moes so Scarlet ay yaro sy daar gas. Jo, my bro. Die mense dink seker nee, ons het geel gespeel. Nee, maar visual het ons Scarlet Yo, om guys. festival te gaan. Jo, ay. En die ding is as jy dat ons nie rooi geld het nie, is maar net ons het ons geld voor hy gebruik sien nie. Ja, ons was nie van plan om te gaan nie. Ja, ons het nog plan om te gaan en so. Ja. Maar ja, Ons Jens, lay uit, ek wil weet. Ja, ek het Kijk, iemand so Ja, love bloos los gekry opgetel, dit ja, nou ons het- business ding nie, maar dit opgetel so. wat is maar leeg ook. Kijk jy. So, wat gebeur het nou? Kyk, ek gaan dan nou live van ons van die huis af. Van die huis. Van die huis af. Kyk, ek kan kyk nie, ons het nog plan om te gaan nie. Oh yeah. Okay, wag. Ons gaan begin met die survival Nee, video. dis uit my kop omgepraat om te gaan man. Ja, kyk jy, ons gaan begin met die survival video. Ons gaan nou die survival video ne en wat sien. Zeg ons gaan vanaf. Is er eens een joint te zien zie. Zeg. Ons staat toe Zien zie. Wil zie jullie zien. Wat. Nou is er, ik denk, is er dus altijd zo'n kop over gepraat. En wat kijk je nou, blij, oei. Ja, maar het is content, is wat zien ons. Maar is Hey man, toch sien gesig op hom hier. ja, en die leg, oei, dat zie je, maar is wat je alleen gaan niet zien. Maar zeg toen nee, als gaan daar gaan, als we die veel niet zien. En wat. Nou, ik leef op die huis. Geen perm, ik kan je vragen. Hoe gaan het gaan of niet? Zeg, joh. Zeg, kijk je, dan weet je jullie ne, als je binnen. Ik zeg, joh, ik ga met die hartskaren nou mee, bro. Kijk je, zeg je me eerst wat? 60 rand, maar hij was net vergeet, man, zie je. Die mensen 60 rand. Hulle ry, hulle kom terug. Ik zei, nee, man. Ry die ander 20. Hulle ry weer, die kom Kain kom hier, Kain zo net toch. Ik weet dat niet, nee, man. 10 rand. Geef me wat, 40 rand was hij. 40. Geef me die geld. Ons het het zou geld ook nog. Was nou bijgekomen, zie je. Verder aan, nou, ons het net een 160. Net een 160. Obi kop 160. Hoe je zegt is toe. Alles is toe. Dat plek waar ik gaan kopen. Maar je weet breek, is 100 rand. Kijk je, nou ik zit te denken man, je zijn er nog van hier uit is die weekend kopen. Je hebt die mee kopen, comfy chicken, zie je, op je web. Als we 80 rand daar. Zeg nee, goeies. Ik zei van die man, nee, maar dan doen dat. Ons zei van zien, nee, maar wat is nog gezegd? Jy moet die geld in so account instuur, gaan ons die kies vir hom gee. Ja, nee. Want ons het net cash gehad. Stuur toe die geld. En nee, haal die tickets. Hey, Jezus, Kijk hier. lus die episode. Kijk hier. Ons is die af, my bro, die ouens nie. Kom maar weer waar nou. Ons het dan nie praat nog van ons aan, wat. So kan nie wat. Hey, ons moet aan Migo gaan sien nie. Maar Migo kom ook nie aan nie. Sy maar vat sy tyd. Maar vat sy tyd, my bro. Verder aan, die dag Migo op. Nou gaan ons mos nou naar die kaart toe, wat zit alles in die kaart sien. Wat. Nou gaan ons mos op in. Gaan ons maar bid mos nou voor ons, mos nou vir die service journey en wat toe is voor wat. Ja, ons gaan dus gewoon weer toe is. Dus. Sis sê nee. As Kyk toe. Gwele my bro. Ons verskoning close is my. Mama, we hebben
Kijk, ik zeg jou nou, is limit bro. Nou, ons pa gising yabi. Nira langs aan die club is man. Sing semua naar die field se kant, niet naar die field toe, naar die achterfield toe. Sinabi, waar het zo donker is. We staan op een kolletje zo. En dan krijg je alles man, dan zeg je nou nee. Maar wat, zoals ze willen drank gaan kopen of wat? Ja, alle drank gaan kopen, ja. Ja, nou, ambil ik een kain mos. Zo. Hey, krijg nou een plek om te zitten en wat. Ik zeg me bro, dat is niet. Mensen van andere plekken man. Kijk, als hij bro is nee, wat single was hij aan nee. Yo, die zo. Die zo zeker samen 10 of meer. Ja. Sorry, zo valt het aan je. Ja. Kijk, nou, Christmas naar die plek om te zitten en wat. Ja, als je lang na ini, toen we bijvoorbeeld 12 nee. Ja, toen bijvoorbeeld 12. Nou, gaan ze nou, skip ons nou Hij is content. 12 ook al. Ja, je was zo. Nou, skip ons nou content, wat sih. We gaan mee bro, kom met draai. Kain sini, ik zeg, kijk hier. Jij sini, ik is er sini alleen. Was hij? Hij is er en bro achter gestaan. Achter de klap is. Noem namen. Ja, ik weet niet wie dat is. Ik ga Achter de klauw is. Noem namen. Ja, hij was de stoel te was een doos. Toen zei zij moest away kijk, maar ik tegen gevangen. Ja, die tegen gevangen, Oh. Ja, voor je 4 bar. Dit is wat ik zeg, kijk. Voor allemaal. Sila soma, joh, je ziet. Nee, wat. Ik zeg, auw. Bakla! Ja, eruit. Ga video's moeten zien. Dat is recht. Nou, loop maar eens terug. Toen ze dames was, ik ga een paper ook het nog. Ik kan iedereen gaan staan naar voren, denk ik wel. Maar te zien performen en wat. Ik ben er maar toe via. Hampie. Was kom maar, zo bonnet ze is achter. Ik zie net broeken wat opgetreden worden. Zie je? Ik denk, joh. Ja. Dus die mensen aan smoren vandaan, joh. Toen heb je waarom is toen wat voor wij gezien? Is toen is Die ding is, ik kan niet zien wie zit die man. Het is van donker. Gaan we van naar die mensen zitten, toen is het geweest. Hij eraan. Nou, ja, hij was maar allerlei wat ik zo ver gezien. Ik heb nog hier. Toen ik ga roken bij die kaart, toen zijn een paar mensen op een bonnet. Mensen Op een bonnet nu, bro. Ja. Op een bonnet. Naked. Naked. Ola vai ijskoud. Nee, bro. Kijk je niet wachten die ijsje. Dat is wat ik ook vraag, bro. Ik bedoel maar niet. Waarom Ben je dan zo? Nee, waarom Ben je is dan het zo niet was het aan je? vol? Achter me, bro. Het was koud net, toen die bij. Ik bedoel warm toen die bij. 11 o'clock al, 11 past 11. Ik zei nou, je hebt toch vriezen man. Nee, bro. Ik versta je ook. Hij was in makkie in zijn eigen kering. Ja. Kijk je en ja, was gecheat hoor. Ik lees het, dat is nou zo, nou, wat ik zei, ik wil lezen. Nee. Hij jong cheat. Hij getrouwde man. Die waren niet geschokt. Wat was Diego? Oh ja! Ik zei nee, ik ga het alleen maar. Ik ben nog niet, man. Ik ga het eruit. Ik greet nog een keer. Is fucking. Fucking. Straight fucking. Come up, levels. Ik zeg gewoon, we do greet. Bro, kijk, nou, onze daar bij tafel. Onze daar bij tafel. Nou, dat is zo los, man. Ik zie, je komt, je is toch groen dan gaan gehad. Ja. Nou, ik denk, ze komt grimmel van ons. Wat kan er aan ons, man? Nee, bro. Straight naar Diego toe. Nee, 4 niet. Diego was weg. 2-3 uur. 2-3 uur, bro. Ja, kom terug volgens mij. Hij was dat heel aan. Bro. Ik check, joh. Hij loopt vooral mooi aan ons. Oh, wie waar Diego? Diego was bezig. Owens. Man, klap bands meer. Hey, Owens. Ik zeg, het was reet, bro. Nee. Ik zeg, Diego niet. Ik denk het. Je was je straks erover uit. Altijd kasi, iemand moet gay best wat zo dat ik geweest. Kan die bal klap aan zei uit. Ik joh. Ja, kom sterk. Ons maar die dingen al begin na bij Jojo zei. Nee, was hij? Of misluk ik my. Van wat? Van Diego en Nee. Maar doe niet. Diego was hij die daar toen in ik ook samen zo blokken daar bij die zo. Hij is de eerste blogger te gaan geweest man. Nee. Hij was ja.
Hij was nog uit de cup. Ja, Oké, bro. hij was dan is society. Hij weet gebeur hulle twee is by zo. Dan is veel die fairway 21st. 21st, ja. Ja. En Maar hoe toen sê, sien hoe when do sê? Nick Lisa Sam Diego toe ding when do Nick nee. Hulle twee koppel sê. Maar toe wys Carlos nog nee, is so nie is na geen. Toen gooi ze er na same Toen is time. nou seker wat sy erin gooi. Ja. Ja. Come op. Ja. Ze sniper me. Dit is wat lekker gemaakt. Come op, Diego. Nee, kun je wat ouder nee, het was. Denk je wat overal was een night Ja, want experience. hij was mijn eerste of iemand waar geweest. Maar hij was mijn eerste ook, hij was al na man. En ik wil zitten doen, gerecord zingen. Dan ze gaan weer Owens. gaan nou weer iemand. Ja, geloof ik. Ik wil weer iets om je in te performance. Kijk je. Bro. Hij was net. You- Jut man. Kijk je. Dus ik opkom net. Toen die mensen het zien jongens nou van haar. Oh ja. Ik heb hem al geraakt voor toen ze mijn top komt. Zo aan de video. Samantha. Dat is mijn hero. Kijk je. Ja. Nou kwam ze ons nog op. Het is niet dat wat ze opkomt toch gaan staan als afvoer. Ja. Nou kwam ze op die mensen schreeuwen was nou. Wat. Jee, mijn bro. Kaya eraan. Die sang ze ons nou. Look at me, look at you. Zing nga yun. Isang nga yun. Kayo dus. Het was vibe man. Sige. Als na om muziek te horen op de speakers. Man. Nou, luister dan even wat. Nou, dat is kut kop man. Want nou is het hard van die beat af. Maar die beat is na man. Zie je, nou is kut man. Kaya eraan. Nou sang ze aan en wat. Hey mijn bro, je begint niet aan te toog. Je in de goed te weer. Kaya maar dus zeggen je langs. Nakak. Nou, hier kom ik buik op je steeds zie. Die buik lag haar op in Mijn bro. ik check die. Dat ik goed mee Kijk hoor. hier, is delicious bro. Nou gee ze die mic neer vir die presenter zie. Maar die mic is so duldo van die boaf zie. Nou gaan ek kyk aan nee maar. Dis nou die duldo die wat sy gee wou zie. Kan jy die mic net of alles so by net as die mic wat sy oor. Nou wys jy vir die fans en wat of wat hulle pictures daar agter in foto net. Telefoon so hulle en wat. Ik zie er eens wel met de piekeren. Je wil ook een pico voor een salsament trouwens. Ja, maar was reed mee bro. Maar was hij 12 o'clock pas 12. En zo zijn hij aan het sorry staan die achter ons hier. Man zei een matrix kap soos die bro. Dat soos die, man zei. Jo, ja, oei, het is zo ver vanaf. Hij moet fight voor zijn leven meer bro. Hij moet vechten. Zie means hij is Steven Seagal shit. Maar bro. Man zei soos die. Ik check, ik wil amper man kieren zien. Ik zei. Oh ja, en hij was aan de boete. Wie was hij? Met amper pijp om ons kopen. Oh, dan bro. Jo, en amper gebief me bro. Bro, ik lees keer om je hand me bro. Weet niet wie was hij wat te zeggen naar los. Ja, kijk Ik denk dat de reis nog wat te zeggen. Ons allemaal sorry sini. Maar bro, is pap dronk man. Ons allemaal sorry. Nou ik kom nader, maar ik zie die slinger rijden hoor man. Ik check toen hij gaat opstaan, otherwise haal die kool ik boven met jeans in. Kaya toen hij staat op. En wat. Ja, ik ben van amper om me bro. Nou, Australië pe pizza anti crema maar ik klauw maar sini. Ik zeg dit ja, ik maar net harde klap gee me bro. Ik moet le. Zeg nee, Alex en kan sta klaar is keer. Ja, dat dom bro. As het hele wie. Ik check toen nee. Pas man die man ek almal man daar be kar wat. Iedereen tot heen ry nog gestrooian wat. Ek keer van ry en die ander keer mee. Was nee ja, ek het maar video op. Toe val hy mos agter is, hy video na YouTube video. Maar val hy agter op voet. Jy wist ek gelag. En nog 'n boetie van ons. Jo nee. Domestic. Goeie bro. Saibo. Ik ga nu niet namen noemen. Nee, maar zijn broer van ons is een gaan dus daar ik zie. Of kinderen. Nou, die broer van ons. Nou, die broer van ons. Nou, hij ne, want joh, iets voor ons gezegd ne. Nee, ik ga samen niet. Ik samen niet baby mama gekomen. Zie je? Dus zei je voor die baby mama. Wie doet het? Zei je voor die baby mama. Nee, hij niet baby mama gaan wel. Je zegt split. Dan gaan we niet met elkaar komen wat. Zit er uit net 'n luggevang saam haar of sit dit 'n luggevang saam ons zoiets. Kiara me bro. Dan as jy lankie hiersoons, kom sy die man die by die mamma se sak in die kar. Ja, bij By ons van ons nou verhuis. Nou sê ek maar nee, maar wat gaan nie aan? Hy wys nee, by mamma gaan hy hom slaap. Jy.
Nee, maar hij man zal iets, hij man zo ik geloof hij man niks doen nie. Ja, ek glo ook, maar dis nou net vir die background story oor Ah, hulle ja. sa. Sien jy? Oh, Nou, as jy lank gaan na die kasse die op die stoel, die kwaai Ek kan. sê nog vir hy man, oh, hier kom sy kas hoor. Hy kan kom soos Dian, reed met 'n slingback. Hy slingback binne sy gesig. Pap! VP se sak Hy iets sê. pies en sak net so om die bro. Just. Kas kyk nog aan my. Ek nee my bro. Kyk hier verder. Nou staan hy op, sê. Ek het sê, "Hé man, los my uit." Ek staan net langs hulle. Sy sê vir my, "Kom haal dit so wie." Ek sê, ja, hy doen die storie. Verder dan, nou, hou jy aan wat en wat sê. Hy sê ek kan pap om my weer in die gesig. Bro, ek kan waar sy kan bring my boep. Ek sê Almal kyk om my bro. Soos die. Kyk, die manne rook nog. Ek is nog met my phone. Almal kyk om soos die bro. Harde klap nie bro. Ouens, wat doen julle? Wat doen jy wat? Ouens kier Wat keer? Ja, word ek geboor nooit. Wag, Pedran. Nou streel hom ons hulle gaan aansien dit. Ons sê toe nee, as jy vatter sak uit die karretjie gaan staan aan die ander kant. Dis so toe. Die man is net reed nie bro. Die man moet sommer join te loop. Ons moet die man keer mee bro. Ons kyk nou, hy loop na die eksekant toe sien nie. Ek loop saam met die man. Ek trek nog die man terug. Ja, die man gooi nie. Ek check my nie. Ek sê wait even. Ek check. Ek was net hy verwag die man sien. Nou kyk ek het net so aan die dinge so dat trek. Hy gaan arm. Hy sê gooi. Ek check. Akas. Hoe dit Pedran. Nou loop ons saam met Rabi Balo sien. Ons nou staan ja maar nee, ons kom toe terug. Nou kom hy ook terug. Hy praat van weet jy wat die? Nee, ander by sy ander bro het van hom kak gepraat. Ja, by mama sien nie. Nou verder dan, nou loop die man weg. Ons sê ons nou. Ja, die man gaan nog aan skool soek nog of iets sien ja, joh. My bro en ek weet hoe sy man my bro. Hy man trap. Ken hy man. Trap by man. Nou gaan skool soek op highway sien nie. Nou ek check maar na highway. Kyk jy is koud nie bro. Kyk jy dis ek ons maak vir die kooi uit nie bro. Nou moet jy nog klei ook nog bro. Yes. Sien jy? Jy wil nou nie luister dit. Ek check na highway. Dan is die man nou bij na zo van ja, ga je lezen het die maar nou maar as 'n bro van ons. Ja, toe kom jy ou aan as nie. En die ou gaan praat weer met die baby mama. Ja, toe hulle weer sap na. Hulle was nie so baie sien aan die kar. Ja, toe dan. Ja, maar ek bedoel maar nou, hulle het nog nie beklei nie man. Waar liefde ons. Nou klim hulle in die kar as nie. Dis net hoetstel bro. Hey, nou Migo gaan drop. Weet jy, hulle eers gaan drop net. Toe vir my. Ja, hy gaan drop eers hulle sien. Nou, die BM se diertjie nie van binnekant af oop maak sien. Nou moet hy vir haar vra, "Waar by van buitekant?" Ja, net so. Nou, wou kwam sou lief aan die buitekant. Ons wag lank uit te sien. Maar ek weet kyk Ek was hartloos verlag. Hey, wil dit nou nie eintlik sê jy nie sê maar jy moet hom maar verras jy aan nou hoe jy sê. En dan as jy maak dit hier, nee, wat hoe loop hy toe. Waar nou op. Toe gaan drop ons zo. Ek het Bigula gaan stuk die daar in die kar mee bro met die hooi. Ja, waar man is die pas 3 is toe. Migola. Ja. En so sulke dinge wat ek vir Jojo mos bro. Hy was so nou weer begin tel 1. Oh, maar so reg getel het my. 4, 5. Hoe se klap. Ja, bro. Kyk hy was 'n eventvolle aand daai nee. Ja, nee. Ja, hy was baie goed wat gebeur het. Entertainment ook gehad. Ja. Ek sien ze. Ja, maar was dit reg klomp mense, klomp bekende gesigte my bro. En onbekende gesigte. En onbekende gesigte. Ja, Ali X was ook Ek sou by nie was twee, maar het nog gesteer en hulle. Ja. Ja. My bro nie mense was kort gekap. Kort te goed sies my bro. Ja. En ek wou Nee. Jy ken ek probeer want jy ken hulle sien bro. maar ons het nog nie gekyk. Ons het nog gekyk, ek bedoel Hy was vir ons gesê, hy was sê. ja. Nee, maar ek bedoel maar net na kan bro skouer buite. My bro was ijskoud. Sa vir beauty, ons weet mos nou, hy gaan mos nou bro was. Man baba vat met seker toe so skout nee. Hou werk by my nie Hou meer. werk. Ou ek koud kry. Jy weet ek kry baie koud. Ek ook ja. Nou was gestaan nie koud kry vir veel kas. En kry nou van hy lisensie hoe meisie of ietsie. Leen jou top vir my asseblief, net omdat hulle jou ken my bro. Daarvoor jy so Superman dit. Wat alles. En kry koud nie. Nooit, ek sal dit nooit doen nie. Nie vir 'n ander mens se vrou nie. En ander dan is ook diene.
Hoekom voel jy kan net so eie top bring man. Verstaan jy? Hoekom het jy so gevoel om so aan te trek? Jy moet nou saam met 'n ander broer se hoe die huis toe gaan. Wat as die mens so? Ja, bro. As hy kas vir jou aanneem so right fout op, vat met top saam. Môre kom kry by jou huis. Ha, is dit? Ja, bro. Dis klep. Kyk, en ook ja, hij was ook op een kleer, ja. Weet je, hulle wil Ek weet nog nie ja, voor net voor ons gemaakt. Mm. Toen hulle ander oom binne 'n bottel steker man was ek. Ek sê toe sien hoe vinnig trek hy securities op. Hulle was saak is 'n security maar hy staan net kyk aan die Hey, dit was hy Korte saak wat die boer bly. Hy was net die gun op hom gehad, maar sê maar weet nog nie. Hoekom maar mos hy was net met hy shotgun en rubber bullets, weet. just so raga hy man. Hy hulle is 'n squad mense haar baie op. Waar is hy gesien sy man kom aan met die gun maar sy loop. Hy loop nie bro. Ek wou staan daar gedrak. Bra ek stoot Ek uit. weet nie wie Ek was het gehoor wat doen 'n rubber bullet nie, bro. Maar miskien blou my bro. En ek het al gesien, ja. Tjussie. Hij was nog guy volgens mij, bro. Hey, nou, zeg eens nog een zwart gesmeerd, man. Sien. Nou, iemand het tire geswee. Hier kom je in die straat af. Sjane was zwart, ja. Sjane was zwart. Nou, hier stop je weer en sien je. Je weet een jaag moest nog iemand, wat geswee. Hij komt nog net in die straat af. Nou, hij loopt. Hij man is nog klaar weghardloop. Ja, die man is niet zo aan zijn. Schiet je laai me meneer. Nou bro, ek weet hy is hier hy nie bro. Maar ja, het ranking wat was so vraag wat jy oor gepraat. So kyk jy. Ouwens. Denk jy as hy comeback vir Real Madrid? Nee, kyk jy. Ek glo nee, my bro. My bro, nee, ek glo. Kyk jy, as die Champions League hy man. Kyk jy ouwens. Kyk in die vorige match nie. In die vorige dinges match ja. Ek bedoel maar net was Real Madrid die hele tyd agter my bro. Ja, maar kyk was jy. die hele tyd agter. Die rede hoekom ek sê ja, se kans terug nie. Kyk jy, my ding is nie, Real Madrid is altyd hy comeback team nie. Maar die ding is nie, die spelers die sien was af man. Sien jy? En ook net, het jy gesien toe Arsenal teen City gespeel het. Toe hulle eerste goal geskor het, pak hulle die bos in middel. Toe speel hulle net defense, hy hulle game met 9 man. Ek dink hulle gaan dit net Real Madrid doen. Sodra die game begin, 5 center backs. Real Madrid moet nou 4 goals score om net vir 1 punt. Ja, vir 1 goal om te Nee wen. bro, hy is maar kies 'n draw wat hulle gaan maak. Hulle kan nie draw nie as dinge is dan Ja, penalties toe. Ek glo nie. bro, Nie meer. Ouwens, as die Champions League hy man. Ja bro. Madrid mis die 'n final in die Champions bro, League. as jy As ja, jy gehoor Madrid was hier in 'n final by bro, die Champions as League. Die as jy Madrid se season die nie meer. Ouwens, nee man, jy laat net sien. Ek sê maar Ek sê Madrid gaan duur gaan. vir Arsenal gaan die gaan Ouwens, nee. Nie Arsenal nie. Ek sê maar hy free kick van Declan Rice tweede ene. Hy was in die hoekie hy. Dis worry om my man. Ouwens, hy was wyd. Hy was in die hoekie hy my bro. Ek sê dan Hy was goeie sy my bro. Jy het gesien wie het verloor deur die week. Fulham. wow, Liverpool. Oh wat? Mos 1-0 verloor nou. Wat? 2-1. 2-1 dink ek. Ja, Hy is beheer my bro. Kyk die arme Salakroeg swaar aan die right team. Anders ook dat dinges is gekry het my bro Bellendo. Hy moes net die Champions League wen as wat Bellendo gekry het. Dan sy nog gekry het. Ek Shame. kom net swak van Man United. Ons het my bro countless kansse gehad om te score. Daarom Kyk, Ouens wil nie die kans gebruik maar van die kansse nie. Kyk Ja, hoor. Williams my bro. Ja, my bro, ek kom swak van nou, veral nou nee. Kyk jy. Was ons weer vanaand nee. Ek is Ja, Maar die Europa. ja, kort is. Ja, teen los. Kyk. Dinges is ons beste players is uit my bro injuries. Jesus, ek kom swak hy stukkie my bro. En nou nie weet nie. Kyk, ja, ek wil dit ook nog gesê het. Nou ek sê vir die manne, van wie was dit vir Dap? Ek sê vir Dap, nee, kyk, Charlotte uitgeval by die Champions League en wat. Nou ek sê, Is dat Liverpool? is Liverpool. Nou sê man, ons speel vir 'n Plastic Cup en wat sing jy, Europa League. Is nog plastic Ons is aanbieden in 'n Plastic Cup. Ek sê vir hom, verlede jaar het hulle dieselfde cup gespeel. Hulle kon hom eens gewen het. Kyk, ons is nou nog aanbieden na my bro. Maar ek het 'n gevoel ons gaan uitval want al ons players
Kyk soos hy manne wat nou soos is violent hulle. youngsters en wurd, wat. hulle sien jy, man, hulle As kan nie experience, verskil hè. eintlik regtig maak nie, bro. En hy man kan nie skoon nie. Hulle kan maar waar Ek- voor die paal. Ek hoop nou net nee, Bruno is net aan man. Vir die res van die ek toon. sien Bruno is aan, ja. Ek sê van Hy Bruno. bewys hom nou Jee, weer, my ja. bro. Nee. As 'n Honda Jy weer, het ook bro. gesien kan jy die beer nou weer van sit hier nou. Iets ek Ja, ek gekonter. het gesien. Ek het Ja, mos ek De baie mense Bruyne. daar gestuur en wat. Ek wonder waar toe gaan Ek nie. sê sit jy gaan mos nie weer ons sien hier joh. My bro, maar ding is jy gesien die meeste players gaan nou na Saudis. Saudi hulle toe. As geel nou Geel nu. nou. Ek bedoel 700.000 'n week bro. Ja. Jo, wat sou jy my eie Ja. gemaak? Ja. Maar ja, kyk die ouens, ja. As ek het actually 'n riddle game vir ons. As jy speel sien jy. So kyk jy net. Basically, is net riddles nie. Ek gaan net vra as what am I riddles sien. So ek gaan 'n sequence hê nie. Dan moet hulle net raai wat is. Sien jy. Ek kan dit oor en oor repeat vir hulle. Ek kan hulle 'n hint gee. Ons maak so een hint nie. Een hint, nee, en ek kan dit oor en oor repeat of jy dit as hulle wil. Okay, right. Die eerste ene is ne. I shave every day, but my beard stays the same. What am I? Hy sê I shave every day. But my beard stays the same. But my beard. Ek sal sê, huh? Hy Okay, gaan nou, maar eers wil ek dit sê, al die goede is medium. Is hy swaar en wat. is hy swaar, is ook nie te maklik. maklik medium nie. So, I shave ek gaan dit weer repeat, dan gaan ek eens sien. I shave every day, but my beard stays the same. I shave every day. Green. Wag. Wat sa kaliman so. Ja, maar jy sê ek hoor opdink kan eens sien. Okay. Short circuit. I shave every day, ne? But my beard stays the same. Maar basically, ne? Wie sê hy shave sy beard? Nee, kus van. Nee. Wag. I shave every day, But my beard stays the same. stays the same. Nee, maar ook Okay, ek gaan het makliker maak. I cut hair every day, but my hair stays the same. Neuro amper dieselfde ding, maar net Is amper dieselfde ding. Okay, moet ek antwoord gee. Wag. Ek goeie is dit dink. Nee, gee hom ek is. 'n Barber. Baber muur. I shave every day, but my beard stays the same. Ja. Okay. I can fly, but I have no wings. I can cry, but I have no eyes. Wherever I go, darkness follows me. What am I? Ek gaan dit weer lees. Lees weer. I can fly, but I have no wings. I can cry, but I have no eyes. Wherever I go, darkness follows me. What am I? Ek gaan dit gee. Is iets met die weather te doen. Clouds. Clouds, clouds. Okay, right. I help you from your head to your toe. The more I work, the smaller I grow. What am I? I Yes, help of you you? from your head to your I toe. help you from your head to your toe. The more I work, the more I grow. The smaller I grow. See clothing. What? Clothing. Clothing. Kleren. Ja. Ja. Ik ga het weer lezen. Haar. Huh? Haar. I help you from your head to your toe. The more I work, hoe meer het gebruikt wordt, the smaller I grow. Ja. Geen. Je gebruikt het. Ik weet is het dom in, want je gebruikt het. En die helft doen bij je. Ontzettend bij je. Als je die gebruikt, je uit. Jo, Is die lotion nie? die is nabij. Rollen. Spray. Nee, moet nie rol. Jy Jy help toe jou toe. Vaseline of iets soos hy. Kijk, dat is nabij. Siep. Ja. Yes, come op. Oké. Goeies. I have a head. Okay, eerste sin is die belangrikste, né? I have a head and a tail. I have a head and a tail that will never meet.
Having too many of me is always a treat. Ay, weet, tayo. It will never meet. Hulle gaan nooit aan mekaar raak. Having too many of me. As jy baie van my het, né? Is dit na. Ja, my bro. Ay, weet, tayo. Okay, Kop ouens dink Ay, weet. I have a head in a tail. Ja, kop in 'n steer. Maar ja, maar dink wat het 'n kop in 'n steer. Slang. Dink meer. Moenie letterlik dink nie. Wat Moenie nooit letterlik so- dink nie. 'n kop in 'n steer. Kop in 'n steer. Heads or tails. Oh, coin. Ja. Ek kan nie. Ja, was die laaste een nou. Maar ja. Yes. Ouens, ding gewoon die way. Sal ek grind vir iets, né? Ah. Grind jare. En nog steeds dieselfde boeties. En totdat sy gegrind wat sy accomplish het, né? Kom die boetie uit, waar myne. Dan sy nee, jou boeties is entitled na wat sy accomplish het. Glad nie, bro. Because is zo werk. Is zo harde werk. Ek verstaan, soos ons net, ons nou saam grind en ons kan kry. Dan is dit reg. Grind saam, ja. Vind jy, dan is dit reg. Of sê jy maar nou, hoe kan ek nou sê jy maar nou ons almal grind saam, né? Maar as meer soos sy is in die spotlight, verstaan jy? Dus ek doen die editing, sy moet doen die script, maar sy word gesien, sien jy? Dan verstaan ek as jy sê, okay, maar ons almal is entitled van ons almal daar van die sien jy? Maar as jy op jou gat sit en net verwag nee. Ja, jy sit die harde werk aan en goed. Nee, bro. Jy sien op die werk as jy doen niks. Jy doen niks. Jy voel my nou net, jy wil nou net. You just want to reap the benefits. Sien jy? Dan glo ek nee, as verkeerd. Is baie verkeerd. Hy kan sy moet miskien nou ek werk nou my gat af elke dag. Ek kyk hoe werk jy elke dag. Sy moet kom toe by my. Bro, wat myne? Ek sê nee, ek het die sy moet sê nee, fuck you. Nee, my bro. We gaan nie vir jou sê fuck you. Nou dis van die kap. Dis moet maar van 'n distance. Ja. En die ander ding is ook die as jy, hoe kan ek nou sê? As jy dit wil hê, dan kan jy mos net so wel ook maar net so boetie gaan help. Ja. Wat jy besig. Ja, ek sê dan jy kan nie nou jy so sit jy kyk met die wat doen. Jy sien nie man werk. Jy kom sit net en kyk hoe werk jy man. En dan wanneer daar wil jy ook net hy. Sê as ek gereise wat ek wil wees, ek sou miskien in sy ook en dan sou die resources gee. Ja, sien. Maar as jy nou nie wil werk nie, is ek sou by my. Ek gou nie, die goed vir jou doen nie. Ja. As jy self soos YouTube aan, verstaan jy? Hoe sê jy maar nou, sê nou ons raak nou famous. Praat nou van famous, né? Like, jy ken nie so raak loop famous. Nou kom vra so boetie nou vir jou. Ja man, ek wil ook famous raak en goed en wat sien nie. Die ding is né, sy kan net vir hulle die knowledge gee, né? Maar jy ken nie dit vir hulle doen of laat hulle dit op hulle eie verstaan. Dus hulle sê vat die donkie te by die water, maar jy kan nie maar gly wat die donkie. Die donkie water drink jy verstaan jy. So op die einde van die dag né, dan gaan jy of jy aan werk en of jy gaan agteroor sit en verwag. En agteroor sit en verwag. Of is dit kan hy mense mos vir jou enige skien. Why because jy saamgewerk niks. Jy is by die werk maar jy doen niks. Ja. So sê nee. Maar ja, ek voel maar net man like my bro as jy kan net die resources gee man. Ja. Sê. En jy kan hulle hoe kan ek nou sê? Soos jy kan nog ons is nog famous nie goed. Obviously as ons nog 'n guest die mon kry nie, gaan hulle ons nog sien raak en sien. Dan kan jy ons nog mense ontmoet en maar dan af en toe wat jy men hy gaan doen. Verstaan jy? Ek ken nie net so jy nou ons bring ze nou weer dan af. Nou sê as nou vir mense net jy gaan YouTube en begin. Mense gaan ons subscribe en wat en hulle moet sien dit. Ja. Jy kan ons nou nie net gaan 'n YouTube channel gaan maak. Een video 'n jaar upload. Verwag die mense gaan jy gaan nou net opblaas. Soos ons sit die werk in off camera op. Ja, ons moet harde dink aan topics. Wat doen die scripts en goede? Er is gepraat van famous. Ik ga nou daar winkel toe. Er is gepraat van famous. Ik ga nou daar winkel toe. Nou, ik koop chips uit. Zie je wat. Ja, die staan op brood langs me. Ja, Rakas, als jij wat op TikTok is.
Ja, hij kreeg wel eens lekker wat in mijn zin. Ik was op TikTok gezien. Ik heb gezien hoor. Yo, die lang Ja. stuk natin. Come up kaso. Ik dacht uit ja niet. Was het maar Simon die yung unfolded was? Wala. Unfolded. Ik heb gezien hoor kaso. Ik nog net. Ik zei ja niet kaso is onsai. Ja. Waarom daar ook wat siya? Oh, ja, kan ook famous raak. Yung maak mo famous. This maakt me famous out. Maar ja, bro, Ja, dat is wel jongen. het is goed om weer een niet zo te zien. Ja, dat is lekker bro. Daarmee weer wat was. Ja, en ja, hij is goed Ja. daar, bro. Hij is goed Is dat lekker nog? Hij is Hoe lekker Je bro. weet iemand kent zo weer. Salib vibes. Dus ay sorry wat toch pareho sa amons. Oh ja. Hij was Ano ko sa par ja, was hebben zo praten. Nou, ons Ja, was nog eens niet, mis nee, maar ze kijken kort zo goed naar het. En ze like het zien. Maar als we die van zo opbrengen, ze Eh, dali ayar, wala may kas di faro mes we gemaakt. ja. Owens, hij is beheer, hij district van zijn minten. En wat zei hij van die game? Yo, ik heb me gekraakt. Hij wat ze zei. Ik denk dat die moet man van wat games maken. Kaartjes die ik laat is dat nu. Yo, ga je eraan, hij TikTok wel best gezien nog. Hij wat hij moest gepresenteerd daar, hij moest mensen zijn video gaan kijken en hij lag was dat naar daar. Ik gezien, hij was beheer, bro. Nee, maar als hij weer zit eerst te beginnen, man. Het is een minter Nou, dus. even cloud. Het om Voor ze nou. me nog gaan posten. Hij zal nooit, hij zal die score zo zijn minten. Dan was een mentor raak nou worldwide, nou. Raak nou global Afrika zien. Mijn bro zijn minten worden gerekeneerd door grote rappers. Culture Gang, Luda, mijn bro. Ik bedoel maar niet, ja. Nee, Nee, maar bro. hij is hier, wat zei Cherry het gaat, mijn bro. Waar het zo gaaf is. Ja. Zeg je zo bug, tolly niet of wat, zoiets waar het zich genoemd is. Ik heb buik jongen, stolle nou vroeg ik kan wel mee. Ja. Bro. Ja, zo zulke Strijdje, bro. Ja, man. Ik zie hem als eerste hier dan. Nou, ik zie niet post eerste, zie je. Ik zie niet post Breezy. Ik denk Breezy rijden gezien, zie je. Maar het is nog op vreemd moeten, man. Wat gaan hier, man? Allemaal praat van die ding, zie je. Het paar mensen nog wel gezien, zie je. Shit, wat ik bedoel, hij is gewoon, bro. Diep gezicht zoals een soplepel. Ja, bro. Zulke goede bro, hij is beer, hij Ja, mijn bro, maar kijk eens. Ja, man, ik was blij voor man. Zie je? Ja, ga iets doen, bro. En dan, zolang ze niet daar back maakt, zie je. Wie wat zou ik doen? Dat ik zei, was nee. Ik doe nog die fraud raps, denk ik, in. Tot ik nou bekend aan dan begin ik rechter, hè. Zie je, op je beat. En ze klaar die followers, alles, zie je. Pas zullen we op die, video zullen nou niet, hij eerste episode kijken van Juni King alin. Yung kiko, so was so far wat me dat dang sila ay beef van Karol G and Juni King was orchestrated. Ja. Huko sa Voor de cloud, alle rap doen alweer samen. Ja, maar in die dangas is die leak van Medusa. Ja, ik weet niet van einde. Hoe bedoel je nou? Hoe bedoel je nou die leak van Medusa? En jij was ook orchestrated. Ja, like beplan. Kijk, er is daar, hij weet daar nog meer cloud reageren. Ja, ik geloof niet, hij weet. Maar als naast man, als eerste de leak door die beef. Maar aan de andere kant is ook, ik denk dat hij zelf doen, man. Hij is zo live bij mij, bro. Nou, hij stuk je gewoon, hij stuk. Ja, Medusa zijn maar die rap beef. Ja, hij moest ook gestreden zijn. Overigens kan ik de vragen. Dan zullen net cheating worden genormalized. Als het één keer, mijn bro, is het één keer gebeurd. Maar hoe bij hem doen, iemand klaar uit, maar gaan het. Kijk, ik denk net dat het één keer gebeurt, gaan er weer gebeurd is. Als dat oorgezien wordt, de eerste keer gaan er weer gebeurd. Ik kan me nog wat zeggen. Dat gaan weer gebeuren. Wat is dat zin? Dan die mensen kon down cheating omdat
Hulle het 'n emotional attachment na die een broer of iets my vrou so. So as ek maak nou voorbeeld Rakas, sorry man. Yo. Ja, say mo man. So as hy moet sien kan nou sê Cheat maak mo as 'n voorbeeld. So hy klaar op bonsa mi sabi sa rin. So hy sa rin sien hy gaan verby hou kyk. Maar hy nou of future sin sa amin. Tapos kom ek voel as hy win. En hy is amper so hy was jaar gaan dit kan vat as jy opbreek nie meisie nie man. Klaar memories gebou na wat. Ja, en die klaar, so die man gesê die soul ties gebou. Hy ernstige soul ties. Hy hartasemhalende soul ties. Nee, en daarom is Gebuigende soul ties. Oor gebuigende soul ties. Ja, bro. Soul ties, maar anyway. Hy soul ties was die mense hare uittrek. Ja. Ek voel net ons nee. Dat dit is 'n normale ding, as dit een keer gebeur gaan dit weer gebeur. So kom sy nog hy een level toe. Ek voel ook net. Jy's daar man. Die mense maak van cheating 'n lekker ding man. Sport hoe ja. TVC die beste. Ja, ons kyk ek in die music. Nou gaan na die guys. Ek het baie kan gecheat wat. Nou in Curry so guys nog net dis 'n baas vat soms ook verstaan jy. Dit is waar die hele ding net die sin maak man. man. Dis waar jy vir mense se beste lê. Niet so met CDVT wat doen hy nie. Ja, bro. Hey bro, jy kry iets om nie. Dis kom. Ja. Ons dan baie keer ook aan hulle in dit getaks. Nou baie keer mee bro. Nee, kyk jy kry iets om nie mee bro. Veral as hulle uitgaan. En jy moes gesien dat die festival is net 3 2 so mis. As hy goed om my bro. Maar dis as jy weet ook wie is loyal en wie is nou wat cheater is. So man net met hy trust ingaan en ja, bro. Ek sal maar verkies dat my mamma Hebreë sit saam met haar vriende dan kan ek en sy uitgaan as sy nog wil voel om eendag uit te gaan dan kan ek en sy uitgaan. Hy uitgegaan na ring. En hoeveel keer aan ooit te gaan. Jy kan net so by hy so met 'n movie wat. Ek verkies dit oor enige klap nie. Ja, bro. Ek verkies dit oor enige klap. Nog maar glad sy hoor ek Archomi se favorite Vasloop en is haar eksie. Ja, sing jy nou nie bro, stel so goed, ja. My bro. Ja, ek het nie meer woorde nie meer. Ek is die mense van weet jy hoe seer maak het om aan sy hart om die goed te sien bro, op Facebook en die Gen Z era my bro. En die goed is trots op die trots. Die goed is trots my bro. Ek weet ek was 'n cheater, maar ek is eerlik nie, ek weet jy was 'n cheater. Maar ek het sien wat die mense net uitvind ek cheater sê. Ja. Maar nie die man is loyal nou. Ek groot geraak. Man is loyal. Hy doen die ding vir cloud. Ja, die mense hulle doen nie nog ding vir cloud. Ek sê maar ja, wat ek ook wil by eet. Ja, ouens, dis nou aside from dat mense weet hulle swaar is om 'n survival video te maak in die bos. Dis baie wêreld ons ingesit om my ding klaar te bou. Pana, my bro. Hy was makkie soveel halfuur. Ja, hy was 'n halfuur na uur toe hy my bro hy ding alleen. Ja, kas. Dit ding hy video, ding is van niet so van is daar halfuur gevat. Ja, goed wat ons moes gesoek het daar. Ja, hy afchopper en allei goed bro. Nee, maar 'n pyp in die neitse. Ja, maar so my ook. Islaan. Ja, maar dat ding nog nie by was nie ons. Ja, maar my bro, gaan ons nog weer future video's sien. Toe word ek maar vir 'n gat gevat op die veld. Toe speel jy nie meer. Ai, kat. Bro, dit tog af van nie kom. Kan jy nou so ek tog ook kom my bro, joh. Ek is al net wakker, ek slaap die Saterdagoggend, ek is was my net gaan kyk die man. Man speel nie meer. Ravi King. Wat ek t-shirt gaan uittrek. Hy gee my same time choef. Sokas. Ek is aan my muur en uit. Nee, my bro, maar kyk jy. Nee, ek geloof nie gaan weer so 'n video doen nie bro. Nee, as jy weer gae my bro. Nee, O ja, nog wat ek ook wil by sê, dis nou 'n promo vir die 10v1 einde van die jaar se kant. Ja, ons gaan 'n 10v1 doen. As jy nie weet wat is dit nie. As ons net YouTube 10v1. Ons gaan dit doen. Na einde van die jaar se kant. Ja. Miskien einde van die jaar, vir volgende jaar. Around Januarie maand, Desember, around. En donasies asseblief, want ons moet nog 'n plek boek om nog 'n kontak koop. So as hulle miskien net R10 kan stuur. Ja, guys. Ons gaan anyway gebruik ons hart as nu. Die UFF. Ja, die UFF Foundation. Ja, nee. Maar ja, Uitfeit Foundation. Ja, as klop goed wat ons dat ons op plan om die jaar te doen, ja. Maar kyk, as jy wil deelneem, né, aan die 10v1, né,
stuur jou naam en jou nommer naar unfiltered.hmd@yahoo.com. Dan gaan we zo Of onze op dan- IG, onze handles aan die Ja, kant. onze handles gaan niet zo op IG is. En dan gaan sturen daar zo gaan we het uitchecken wat. Maar ja, Kan zo. ook even op je page. Op Facebook. Ja, ik kan op je Facebook page op. ook. Kan je er ook gaan die maar. Als je dan nog wil deelnemen uit NV1. Ja, en dat is een mooi braaf wat dan. Maar Monoki, als je een verhouding is, van ons maakt het niet voor bier. Ja, heel Zoals hij single is, hij zoekt nog verliefde. Ja, dan. En dat is een mooi braaf. Dus Ons kan zien. Ons dat dan is een zelf mooi ook is. braaf. Is Ja, een dat is een naam, mooi bro. braaf. Ja. Ja, wel is je mooi eigenlijk, maar als hij handsome Hij ook. qualify. Ja, hij qualify. Ja, hij Als- qualify. Als hij handsome ook. En zo Ja, aan. maar anyway. Ja, mensen, laat ons weten. Maar anyways, mensen. Ja, ik dacht dus nog één dag is het 5 minuten om je outro te doen. Oh ja, weer eens. Jee, zullen goed wat jullie gaan doen met mijn zorgfestival, guys. Scam, jullie. Zullen we zelf Precies. als je dan zelfs gaan na, wie is er dan gaan? Zullen we eens op video's weer? Ja, zo video. Dat dan ons. Maar ja, Zullen we eens op video's? ja, ik dacht definitief volgend jaar weer jongens zorgfestival Ja. gaan zien. Hij moet daar een reis wees die keer. En ook Ja. mensen als het meer food trucks samen, zodat Jo. mensen easily food reviews kunnen doen naast. Ja, als je... Because het was niet wat chop en dip. En toen gaat chop en dip maar ook weg. Dus En hij hij bouwt bro. omsteen. Ja. En hij popcorn man. Ja, wat zo duur was. Daar houdt hij zo terug mee, bro. Sorry. Sorry, mee, bro. Dat is zo terug. Ja, en er was ook stijl, een beetje stijl popcorn. Mm. Werd te proef. Maar nou Ja. heet, zo staan die moet Als bij met je de maken. review nou. Ja, Als je is net te review. so ja, we zullen het allemaal zeggen, dankjewel. Er is een voorderings. En weer klik maar zo'n automated message, hoe je het ziet. Maar ja, dank je voor alles stijl, ons waardeer het bij je. Ons wordt graag gezien zoals hij moet gezien. Er was gezien in die winkel en wat. Ja, wat. nee. Twee man zit ze panik zo goed. Ja, en ik hoor gevraagd, kom, Saleh, je bent bye. niet Zeg meer je door Rito misschien? Nee, va. Hulle gaan ons nou wel choppa koop. Die choppa gaan nie duurder raak. Zij moest zijn invloed. Chapa niks en Nee, bessen. wat video kijk restaurant. Out to be festival. Hij wil naar Junior King die fok bijvoorbeeld. Hij moet die was omgedraaid. Die fok. Ja, dat was zo goed. Maar wat ik zo gaan zoomen, die Ik oren. lach me stuk aan me, bro. Maar dit. Oh ja, nee, het was nou content om te maken. En ook ja, was redelijk bij mensen samen, bro. Ja. En ook ja, onze Ja, survival zo video gedropt, onze rij video gedropt. Er komen nog bij video's. Onze zitten hier vaste schedule voor science video's. Ja. Maar Ja. het Van gaat. ons cancel ons. Ja, zo Het wagen. wordt gedoen. Bro, ik het idee. Wat? Wat als ze een nieuwjaar show met toesten zo of fireworks zo. Nou, allemaal niet. Ik heb toch aan dit gedaan. Zijn jullie maar gezien, hè? Ja. Ja, Dat hij is is een nog naast, aanwezig. bro. En dan voor mij alle mensen niet zeer zitten. Die wat nog niet heeft, zo kan gaan niet kan nou na. Ah. Hij is een naast, bro. Op een hele blok. En ook bij je van die mazorgs mensen laten het een zeer zien. Ja. De meeste. Wat is de meeste die maar like 60% van die En mensen. allemaal crisis hier aan zit, man. Dat is een fire, goed te voor mij. En ook, nou is die nou je stuurt volgende ogen te zien in Ja. hij hoor. Ja. Maar ja, Ja, mensen. Ons kijk maar. Kom aan toesters, kom hier, man. ja, toen was dat komt Lekker hier dier. alsjeblieft. Om lekker dier. Kom lekker hier ha. En ook, ja man, ons like support. Ons smiley voor het, dan kijk onze latest video's. Dat zijn op. Hier en zo, zal het op. Oh ja, en hierin zoals net zei, allemaal dank voor alles. Ons waarderen En mensen. dank je voor allemaal wat die X-Wol video voor het ziet. Ja, dat ik Ja. de groot bijdrage tot wat achter die scherms gebeuren was. Is ja, En- mensen. Wat is er nog wat als ons zelfs? Ja, Ik denk is dat niet. is dat, ja. Ja. Is dat, bro? Ja. Weer eens. Ja, weer eens. UFF. Hey, Fight Nou, zie Foundation. ik het zo waar, mijn kapje op te zetten, dag hiervan, ik weet het niet. Ja, mee, bro. Maar ja, en ook mensen die science video's, ons kan daarom beloven dat er elke 3 weken een science video gaat droppen. Ja. Of misschien Right, elke 2 weken. Maar elke week is het kind crazy right now, maar waarschijnlijk laat weten dat er video's droppen. Make sure you are notified and you are subscribed, alsjeblieft mensen. Ja. En, Likes is ook bij important. ja, en maak je video volgen, dat helpt immensely. So ja, Yo mensen, als de episode waar jullie uitgaan is die episode voor de ene. Hij is vital. ja, Niet uitmissen, gaan kijken. so ja. Als je Abri Festival was in het schandelijke goede aanvang, als je weet van zo. Ons hier, Ons, Oh, zo gezien. ons hier Oké, gezien. en voor, oké, is die.
Ons het video's. Maar ja, basic mensen, hij was het gewoon, hij was zo van vandaag. En ons is oud, dank op.